julle almal. Hoop dat dit met julle goed gaan en dat julle 'n geseënde week beleef het. Ek gaan vandag sommer vir jou wys hoe om 'n maklike manier 'n waterverfskildery te maak met jou chalk paint. Ek gaan sommer net van baie sagte kleure gebruik maak en ek gaan vir jou wys hoe jy 'n sagte vroulike voorkoms kan maak deur gebruik te maak van net jou 'n paar basiese kleure wat jy in jou huis het. Nou ek het hierso vir bubblegum milkshake van Granny B en ek gaan nou sommer net 'n klein bietjie verf op 'n kwas sit en dit dan baie lekker waterig aanmaak sodat dit 'n lekker sagte waterige loperige tekstuur het. Besop net dat daar nie korreltjies in is nie. So maak dit baie mooi gemeng. Jy kan nou maar 'n hele klompie daarin sit. Sê so 'n halwe teelepelkie altesaam met miskien sommer so 4 teelepelkies water. En wanneer jy dit dan nou het, ek soos jy kan sien, het ek net so aan my gewone kwas gevat. Vat ek ook sommer 'n klein bietjie van die Weldische Ron se Protea en hou dit net naby. So wat ek gaan doen is, ek gaan sommer net 'n klein bietjie van hierdie bubblegum milkshake vat. Ek gaan dit daarop vee. Ek gaan 'n lekker groot kwas vat en sommer lekker dit waterig maak. Aan die bokant ook. Net met skoon water vee ek my kwas. En nou kan jy so klein titsokkie van die Protea vat en jy kan 'n bietjie daarmee ook so speel. Wat jy nou gaan doen is, jy tilt nou net jou bord na al die kante toe en as hy nog steeds nie mooi loop nie, vat nog steeds vir jou 'n bietjie water en maak hom baie lekker waterig. Nou kan jy 'n klein bietjie van die Leroy vat en ook daarby inwerk. Ek gaan gou-gou vir jou wys hoe om dit te doen. Net om 'n mooi agtergrondpatroontjie te maak. Regtig net 'n druppeltjie. En weer een soos ek sê. Tilt hom 'n bietjie. En dit is net soos in 'n pragtige sagte agtergrond wat jy kry van vloeiende kleure. Wat ek nou gaan doen is ek gaan net 'n gewone kwassie vat. Ook weer eens net met my gewone varkhaar kwassie. En ek gaan 'n klein titsokkie van die Weldische Ron se Sutherland vat. Baie lekker waterig aanmaak. Sommige my dekseltjie wat ek gebruik. So as hy so waterig is, gaan hy amper nie swart nie, maar gaan hy amper grys vertoon. En met hom gaan ek nou sommer net soos 'n klein potjie trek. Wat vir jou die indruk kan gee van 'n glaspotjie. Nou vat jy jou kwas, maak dit baie lekker waterig. En laat die kante in mekaar loop. Jy kan selfs 'n bietjie 'n groter kwas gebruik. Dat die waterkleure nou net na mekaar toe loop. En onder gaan ons nou vir hom 'n bodempie gee wat effens gerond is. Ons
kan kijken of is ons pot naast en bij even diezelfde. Ach, en als het nou niet helemaal is, die maak het ook die saak nie. Lekker waterig. En je kan nou as jy wil vir hom daar boe ook een randje trek, laat het daar in die water invloei om te lyk asof daar een bietjie skade weer maak. Ek sien my potjie is nie mooi gerond nie, so ek gaan nog so bietjie aan hom werk. Die blad waarop ek werk is bietjie hoog, ek sal verkies dat hy bietjie gesak het dat ek beter kan sien. Maar dit is nou die plek wat ek het om te werk, terwyl ek nou nog bietjie moeilik loop. So, okay, ek gaan hom net weer, so, hy is nou vir my bietjie meer gerond en bietjie meer oral symmetries. En nou gaan jy hom maar net los, dat hy bietjie droog word. Intussen, ek gaan met baie min kleure hier op werk. Wat ek nou intussen gaan doen is, terwyl hy nou soos nog nat is, gaan ek van die Weldersche Ronse Boland vat en ek gaan somme net vir my takkies laat uithang met miskien 'n klein blaartjie aan dit. Lekker waterig, soos ek sê. En ek gaan van my Sutherland vat, wat ook waterig aangemaak is. En ek gaan net so klein titselkie daarin sit, vir 'n bietjie skakering. So ek gaan nou so 'n paar takkies laat uithaal. Ek gaan presies dieselfde doen met almal. Ek gaan takkietjies maak met blaartjies, klein bietjie van die Sutherland vat, bietjie skakeer. Onthou my kwas is heeltyd baie baie lekker waterig. En ek gaan dieselfde doen op 'n hele paar plekkies. Die water is nat op my prent. Hierdie is net 'n gewone stuk soepehoed wat ek die agtergrond met mushroom geverf het. Dit gaan nie eintlik saak maak van die grootte van jou bord nie. Ek gaan ook 'n paar takkies wat afhang hier vorentoe. Soos jy sien, ek los die water dat dit deel word van my prent. Hy vloei maar waar hy wil. Wanneer ek my takkies doen, sal jy ook sien, ek druk of ek begin, ek trek om en ek lig my hand al hoe meer op. So met ander woorde, wanneer ek my laaste streepie trek, lig ek my hand. En ek gaan dit nou eers net so los my blaartjies, wat dan 'n baie maklike manier is. Ek gaan sommer daisietjies teken. Ek gaan sommer net my groen vat, wat ek nou hier het, my Boland, en amper soos 'n oogie maak. Ek gaan so op 'n paar plekkies 'n oogie maak. Bietjie groteretjies, bietjie kleineretjies. En wanneer ek hulle nog lekker nat het, vat ek bietjie van my swart, van my Sutherland, en ek druk net so bietjie rondom hulle, laat hulle ook daai skakeringkie maak. Hier is nou die kern van jou blommetjie. Maak so bietjie 'n donkerder skakeringkie op sy kante.
Die water laat het lekker inloop. Het is nog baie lekker nat. En die boord hou die water ook nog beetje op die oppervlakte, zodat jij niet soos waterverfpapier dadelijk net in laat sak nie. En hier is een gewone almond chalk paint. En ons gaan een waterverf reactie kry, alhoewel ons chalk paint gebruik. So, kom ons kyk of kan ons maar dalk nog een of twee oogies hier maak. En ek gaan nog hier ookie maak. Goed, nou wat ek nou gaan doen is, ek vat my kwassie en ek vat gewoon weg. Net, ek wil nou van die wit gebruik, die daisy wit, en ek gaan dit net gou kry, want ek sien dit staan nou nie hier by my wat ek gedink het nie, en dan gaan ek dit verder vir jou wys. Goed, ek gaan nou gou die daisykies maak met 'n bietjie wit. Dit is my gewone daisy van Granny Bee. En nou gaan ek my wit omtrent so die helfte met water meng. Met ander woorde, as ek al ongeveer 1/4 teelepelkie wit vat, gaan ek so 1/2 teelepelkie water ook vat. So gelyk hoeveelhede water, saam met jou verf. En wat ek gaan doen is, ek laai my kwassie redelijk vol verf en ek begin en ek vat van bo af onder toe. Net die regte consistency kry. 1, 2, 3, 4, 5 of hoeveel blaartjies jy wil hê. Gaan al hoe meer skynser. En nou gaan ek hulle ook, hierdie ookie kan ons maar 'n oop daisy maak, so ek gaan hom net na binne toe oral vat. Net 'n streepie, jy kan so 2 of 3 keer trek voordat jy weer nuwe verfies oplaai. En nou gaan jy byvoorbeeld 'n daisy maak wat meer toer is. Ek werk nog hier op die nat, maar dis vir my mooi. En nou gaan ek hier sien, maak hy amper 'n driehoekie, so ek gaan na 'n driehoek vorm toe werk. Ons maak weer daar ookie. Ons maak hom bietjie ooper. Maak hierdie enetjie. En so gaan ons nou aan tot al ons daisykies nou mooi ingevul is. Hier kom bietjie van ons groen nog saam, maar dis nie vir my lelik nie, soos ek sê, want dis mos nou deel van die waterverf tekstuur wat hy amper maak. Hierdie ookie gaan ons nou onderste bo doen. As jou blaartjies nou baie daar in mekaar gevloei het en jy wil het meer pertinente losblaartjies hê op die ou end, kan jy mos maar net gaan en nog 'n laagie wit bo oor dit sit. So, ons voltooi nou net die hele klompie blaartjies. Sien, nou kan jy net weer terug gaan as hy bietjie droër is en jy maak jou blaartjies weer onafhanklik van mekaar. En wat nou gebeur is, kyk soos daai op wat bietjie groen is, maak het bietjie weer witter. Is nog steeds lekker nat genoeg om met dit te werk. Ek gaan nou nog net so aangaan. Jy kan nou kyk, kort daar iewers ter nog 'n blommetjie. Dan kan jy maar net weer van jou groen vat, nog so 'n bietjie 'n oogie iewers ter sit. Weet jy nou mooi vol pot daisykies het. Dus kan jy daar ook enetjie nog laat hang. Miskien nog daar ookie. Weer eens.
vat nou van my Sutherland, gaan bietjie om hom vir bietjie donkerte. Nou maak ons gou die laaste paar duisietjies. Vir ou langs, lekker type van een druk lichtbeweging. Goed. En wanneer ons dan nou al ons duisietjies nou gemaakt het, dan kan ons nou sommer weer van ons Gelderse Rondse Hoeland vat. En bietjie met jou klein, bietjie van die swart vermeng. Trek maar net jou takkies dat hulle na mekaar toe gaan, dat al jou blommetjies daarom nou net tenminste aan iets vast sit. Nou, takkiekie het waar aan hy vast sit, ne? En nou kan jy nog kyk. As jy so wou, kon jy om dit te maak asof hy bietjie hoekie is wat glaserige voorkoms het. Trek vir hom 'n paar streepies daarin. Het lyk asof dit 'n potjie is wat duisietjies het. En jy kan dit nou nog bietjie verdoesel met water. En ook takkies bo oortrek. En daar het jy nou 'n pragtige potjie met duisietjies. As jy wil, kan jy nog vir ou laas bietjie met jou swart afwerk. Nog een bietjie hier en daar een drukselkie maak. Vir een bietjie diepte. Jy kan ook geel in die kern sit in plaas van die groen. My geel is net op, so ek het die groen gebruik. En die groen was nou vir my eindelijk vreselijk mooi sag. En onthou my prent is nou nog steeds nat. So dit loop nog so bietjie in mekaar in, maar dit is vir my baie mooi so die sag. Wat jy nou vir oulaas kan doen, jy kan nou nog een bietjie van jou rooi vat, een lekker baie nat kwas gebruik, net met water, rondom jou pot hier so sit, vir een bietjie tafel effect, net eers jou water, salkie van die rooi, want sy pigment is baie skerp, regtig waar, jy moet net soos in 'n titsalkie gebruik. En kyk hoe mooi vloei die kleure hieronder nou saam in die waterige deel. Jy kan ook, as jy wil, 'n klein bietjie van jou protea gebruik. Baie water, soos ek sê. En ek wil sommer so ver gaan om te sê, ek gaan nou sommer nog hier ook 'n bietjie water smeer. Net so dat die bokant en die onderkant van die prent mooi by mekaar inkom. Jy kan hom weer eens tilt. So was nog 'n klein bietjie oor van hy bubblegum milkshake. Gaan hom sommer nog daar smeer. En ek gaan ook so klein bietjie van die rooi vat en hom hieronder op sy basis. Nog bietjie en daar waar die takkie is, waar dit lyk asof hy 'n tafel maak. Net in 'n horisontale beweging. Jou ver daarna toe laat vloei. Ek hoop het was vir julle lekker. Was nou vir my baie lekker. Het hom nou nog so vir ou laas een klein bietjie daar laat tot. En dan gaan hom nou net so los. Hoop dat dit vir julle een heerlijke les was. Gaan maak een mooi geskenkie nog vir een vriendin wat jy nog iets voor het vir Kersfees nie. Hierdie enetjie het my nou omtrent so 'n halfuur geneem. So, soek net een ou stukkie plank daar onder die afdak uit en kyk wat jy kan doen om dit vir jou mooi te maak met jou chalk pen tot jou beskikking.
Mag dit vir julle 'n lieflike week wees en groete uit die Noord-Kaap.